Hallo mensen, ik hoop het gaan goed samen met jullie jong. Ik is vandaag terug met een chai seed combinatie hier jong. Die dan word gebruikelijk voor jou mag. Ja, voor jou mag. Laat je een plat mag gaan krijgen. Ik weet niet gaan het werken. Maar ik heb gedacht, ach, hoe komt try het op manier moest man nog net niks. Het is beter als om oefeningen te doen. Het is beter als om ja, te gaan oefenen actually. Want ik denk dus al wat het nou mij zal helpen. Ik had al een apple cider vinegar gedrank. Ik heb al een mengsel met die koffie gemaakt. Ik heb al, jong, ik heb al mensen van goed getraind die om arende mis. Ik heb dat al getraind en dat werkt voor mij niet zo. Toen bedank ik, nee maar kom ik koop delen, sê jy moet 'n bietjie suurlemoen sap aangooi nee, maar ek sien nie anders drink dit net so weet jy hoe dit smaak met die suurlemoen in die moens maar try of wat want ek het dit klaar in kookwater gelê. Hulle sê jy moet dit in die kookwater lê, laat dit bietjie uitswel. Wat smaak so jelly or something. Maar ek weet nie moet ek maar 'n bietjie apple cider vinegar aangooi nie, want ek het die apple cider vinegar anyway met die lemonsap gemeng. Ja, jong, is dit. Ek het dit nou al lang gedrink, maar dit lyk vir my of dit iets gedoen het is so. Maar dis apple cider vinegar met lemonsap gemeng. Ek sal dit maar nou try. Ek weet hoe gaan dit smaak. Ek weet, wat ek het ryk lekker nou. Mind you, ek wil eintlik maar word ry. Ek wil dit ontslaa raak van my mag, julle my mag. Kyk, jo, ek wil dit ontslaa raak van die mag is al. So ek hoop maar die ding werk net vir my mag en nie meer julle liggaam nie. Want as te week kyk julle, as jy regtig goed dien nie. You, kom ons kyk, ek het daar 'n shape you know. But you die goed moet wegkom. Ek soek dit. Ek soek vir al nou die somer. Ek bedoel jy kan nie jou crop topies aantrek. Jy moet so in die langskipers bly. Jo, so jong, dis nou dag 1 van my. Ja, hier is 'n sia seed. Goed probeer weet reg hoe smaak dit. Maar soos ek gehoor het, dit smaak na niks. So kom ons gee dit maar 'n try, right?